van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy plane nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hoop. Hy is groot, groter as die hemel reik, hy moet skuilen vir jou en my, onbeperk. Goeienaand vriende, Tygerberg Gesinskerk, baie baie welkom by hierdie aand oordenking. Terwijl ons dit in die aquarium was toegelaat, is baie dankie aan René Leoner wat vir ons gehelp het hier. Baie professioneel gewees, daar was een e-mail tot ons instap, weet allemaal van ons. Lyk my as het berug geraak hier, maar baie dankie René, vir jou ondersteuning ook hier. Ek wil toch u vraag om ondersteun die aquarium. Hierdie mense doen baie goeie werk. Die inligting wat hier uitgaan na mense toe oor vis, en lewe binnen in water, in die seewater is baie, baie belangrik. So kom ondersteun die aquarium, dit is iets waar ek baie trots is, dat ons in die Kaap het, en dan die voorrecht wat ons gehad het om hier te kan wees. So baie dankie aan julle, so met die afsluiter vanavond. Ek wil graag vir jou ook een gedeelte lees uit die woord van die Here, Numeri, hoofstuk 11 lees ons oor die gekerm van die Israelite. Hy sê, as ons net vleis gehad het om te eet, hy sê daar in vers 5, ons onthou nog die vis wat ons in Egypte sê verniet kon eet. Dan praat ook daarvan ook die komkommers, die waterlemoene, en die prui, en die uie, en die knoffel. Hy sê, maar nou wurg ons. Dit is niks behalwe hierdie manna voor ons nie. So ondankbaar. God sorg vir ons, hy voorsien. Ek het al reeds met jy daarover gepraat. Hier is vir ons baie goed. Hy het vir ons die oseane gegeen met al die diere daarin, wat om loof en eer en prys vir sy versorging. Ons is die mens, die enigste wat klaar oor die versoening van die Here. Kom ons tel ons seëninge. Kom ons wees dankbaar vir wat ons het. Kom ons eer om in hierdie tyd waarin ons baie uitdagings het. Die Here staan hier by ons. Hy het ons lief en hy gee om vir ons. Kom ons bid net saam. Here, so wil ons jy aanbid, ons wil jy eer vir die getrouheid, vir die liefde, dat jy altyd vir ons sorg, ons omgee, ook in hierdie plek waar ons saam is, dat ons jy kan aanbid. Dankie vir die voorbeeld wat hierdie mense vir ons stel, voorbeeld hier om te weet, jy sorg ook vir alles, en ook in die natuur sorg jy vir alles, en ook vir ons, ons is so dankbaar daarvoor. Seën my vriende, hou vir die styf van jy vas, ek weet jy het hulle lief, leer om die liefde, en dankie jy vir die voorsiening, ons kla nie oor die manna nie, ons kla nie oor die voorsiening nie, ons het genoeg, en daarvoor eer ons nie. Amen. Here seën vir u, wees veilig. Volgende week kyk ons na volgende reeks, maar wees veilig. En kom ons eer die Here vir sy genade. Tot ziens, tot ons die voorreg in mekaar weet ek as. En daar is net die in God, Skepper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. Niemand ken sy plane nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hoop. Hy is groot.